Hallo julle, ek is Thuis. Die departement van gesondheid het besluit om hierdie veldtog van stapel te stuur waar hulle studente inkry by winkelsentrums by die Deureplaas met 'n vraelys net om by mense uitvind wie rook nog en hoeveel hulle rook en die algemene gesondheid van die mense. So gaan hierdie studentjie deur en hy staan met sy klipbord met die vrae en die papiere en toe die eerste ou verbykom keer en voor hy sê: "Goeiemôre, ek's van die departement van gesondheid. Ons doen net 'n opname, kan ek gou vinnig met u gesels?" Ja, net seker gesels maar. Hy sê: "Meneer, ek moet net gou uitvind 'n rookie." Ja. Sê vir my omtrent hoeveel sigarette dag? So 20. Hy sê: "Meneer, sê vir my enige nuwe effekte kan u voel?" Nee, wat niks nie. Baie dankie meneer. Tweede persoon kom by. Goeiemôre, kan ons gou oomblik gou gesels? Ons departement van gesondheid het 'n paar vrae. Ja, seker. Sê vir my goeiemôre, rook u? Ja. Sê vir my, hoeveel sigarette omtrent 'n dag? 40. Enige nuwe effek kan jy voel iets? Nee, wat perd fris. Dankie. Die derde persoon kom verby. Goeiemôre, kan ons net oomblik van die tyd hê asseblief? Middag, sê vir my 'n rookie. Sê my, hoeveel sigarette omtrent 'n dag? 80. En enige neuwe effekte kan jy voel as hy iets wat Baie dankie mevrou. Daar's niks soos Afrikaanse humor nie en daar's niks soos ATKV lidmaatskap voordele nie. Klik op atkv.org.za en vind uit watter windmaker voordele ATKV lidmaatskap vir jou inhou of skakel ons by Johannesburg 919 9000. ATKV, trots Suid-Afrikaans in Afrikaans.